Wuppertal het die manier dat elke klip kom groei aan jou vast. Elke bos word deel van jou. Die mense word jou eie. En jy sien hoe alles in vlamme opgaan. Jy kan niks doen nie. Binnen ure is die sendingdorde in een brand vernietig. 200 people have been left homeless. Al wat nog staan is die ou kerkgebouw en die bekende valskoenfabriek. Nooit kon dink dat soeits in Wuppertal kon gebeur nie. Geweldig baie financieel het ek verloor. Wat jy oor jare opgebouw het, is net so weg. My geloof in my God is bezig om te wankel. As die Here so wreed gewees het, kan ons allemaal dood gewees. Ek was stikkend, ek het gehuil. Ek skoei my geloof op dit van Job, dat daar nuwe lewe na vore sal kom. Ons moet dit sien as die goedheid van die Here, het ons nie weggegooi nie. Gunstige tyd van God wat hy vir ons terugroep, as Wuppertalers om hom te dien in alle opsigte.